Nou ek het die afgelope paar dae het ek gekyk na en die eerste punt wat ek sê as jy radikaal wil vordering maak in jou lewe, en dit is dat jy moet besef dat jou verbeelding is jou vermoë om te kan skep, né? Nee? Dit is jou goddelike vermoë wat aan jou gegee is. Ek het gister gesê dit is visualisering. 'n Volgende punt wat jy baie belangrik moet ag in jou lewe is om te gaan identifiseer met watse aannames, met watse persepsies sit jy in jou lewe wat jou beperk. Jy weet, ons word ook baie keer met minderwaardigheid, met vrees. I'm not good enough. Ek sal dit nie kan maak nie. Ek kan nie dit verdien nie. En daai tipe goed, ek is nie goed genoeg nie. Wat ook al dit is, sit in ons lewe en dit hou ons terug. Dit is onderbewussyn programme wat vas is en dit is wat spontaan in ons lewe reageer en die oomblik as daar 'n geleentheid oor my pad kom of 'n uitdaging oor my pad kom, dan val ek terug in hierdie negatiewe aannames. Ons moet dit identifiseer en ons moet daai aannames verander.